Goeiedag, ek is so bly jy het ingeskakel. Wat 'n voorreg is dit nie om saam te gesels. Ons, kan jy glo, is by die laaste geleentheid van hierdie kort reeks oor Versterk Jou greep op. En by hierdie geleentheid gaan ons saam gesels oor Versterk Jou greep op veroudering. En ek wil graag uit Prediker 12 vir jou net 'n stuk lees wat beskryf hoe word 'n mens ouer. Ek lees graag Prediker 12 vers 1 tot 8. Hier sê Prediker: "Dink aan jou Skepper in jou jong dae, voor die swaar dae kom en die jare aanbreek waarvan jy sal sê ek het daar niks aan nie." En dan begin die verouderingsproses. Dit is die tyd wanneer die son donker sal word, ook die daglig, die maan en die sterre, elke woord te gelade woord vir ouderdom. Die tyd wanneer dit weer bewolk word na die reën. Dit is die tyd wanneer die wagters van die huis sal bewe, die sterk manne waggel en die malers ophou maal omdat hulle min geword het. Die tyd wanneer dit donker word vir die wat deur die vensters kyk. Wanneer die deure na die straat toe toegemaak word, die geluid van die meel dof word, die tyd wanneer 'n mens opstaan as die voëls begin sing, al hoor hy geen lied meer nie. Dit is die tyd wanneer hy bang is vir 'n hoogte en vir alles op die pad skrik. Die tyd wanneer die amandelboom in bloei staan, die sprinkaan homself met moeite voortsleep en die kapperkruid nutteloos word. Die tyd wanneer die mens na sy ewige woning gaan en die wat treur op straat rondgaan. Die tyd wanneer die silwerdraad afgebreek word en die goue kruik breek, die kruik by die fontein stikkend breek en die wiel by die put stikkend val. Die tyd wanneer die stof na die aarde toe terugkeer soos dit was en die gees na God toe terugkeer wat dit gegee het. Alles kom tot niks, sê die prediker, tot niks. Dis 'n baie negatiewe beskrywing van oud word. En ek wil dit graag vir jou 'n bietjie verduidelik, want dis moeilike beelde, maar ek hoop dat jy weer daarna sal kyk en die begrippe en die woorde saam met my sal ontdek. Prediker doen hierso 'n baie sterk beroep daarop dat ons verhouding met God moet vestig wanneer ons jonk is, sodat dit momentum kan behou wanneer ons oud word. En dan in sy beeld, die son en die lig, beeld 'n helder verstand en 'n goeie geheue uit. So as hy nou hierso praat van die tyd wanneer dit donker sal word, dan is 'n mens se helder verstand en jou goeie geheue nie meer so goed nie. Die maan verteenwoordig die siel van die mens, die sterre wat eintlik die 5 planete, bekende planete van daai tyd was, stel die 5 sintuie voor. So hier is 'n beweging van dat die dag eintlik stadig aan nag word, en hoe mense verstand in jou siel en jou sintuie afneem. Die wolke en die voortdurende reën is die verswakking wat intree en siektes wat intree. So ouderdom is vir prediker amper soos wintertyd in Palestina wanneer dit aanhoudend reën. Die wagters waarvan hy praat is die hande en die arms wat bewe. Die sterk manne is jou bene wat begin krom word en waggel, en ek sien dit raak veral in ou manne se lewens. Die malers wat ophou maal is, die tande wat begin min word en uitval, die vensters wat donker word is jou oë wat begin ingee. Seniors sal baie duidelik weet hoe sukkel hulle met katarakke en oogprobleme en al die goeters. So die vensters word donker. Die deure wat na die straat toe gaan is die ore wat nie meer hoor nie. So die deure na my straat toe is lank al bietjie toe, maar deur die genade het ek nou instrumente wat help. So dit is nie noodwendig 'n aanduiding van ouderdom nie. Maar
ek sien ook in baie ou mense se lewens raak dat hulle nie die instrumente wil dra nie, omdat hulle geraas wil vermy. En dan word die deure na die straat heeltemal toegemaak. Die geluid van die meel wat dof word, is 'n mens se stem wat sag en krakerig word. Nou, ou mense slaap baie minder as jong mense of minder vas en staan baie vroeg op. Daarom sê prediker, as die voeltjies begin sing, dan is jy wakker. Ja, ou mense het nie meer behaag in sang nie. Ne? En daarom het die lied van die voel selfs vir hulle dof geword. En hier mik ek weer so bietjie na die manne, die ooms, die oupas, want die vroue bly baie keer sing. Maar ons as manne se lied droog maar lekker op saam met die ou mense. So, ou mense beweeg moeilik, hulle sien op teen die hoogtes, hulle raak bang vir enige iets. Jy kan agterkom wanneer jy in 'n ou mens se teenwoordigheid skielik aan hulle vat of hard praat hoe dat hulle skrik. So daai skrik staan in jou op, jy is naderhand bang vir alles. En dan ou mense steer hulle nie meer aan seisoene nie. Die amandelbloeisels hierso verteenwoordig die grys of die wit hare. Eintlik moet dit 'n kroon, 'n sieraad wees van wysheid, maar baie mense sien op daarteen. Ou mense se beweging is gestrem, so hulle eetlus is gestrem, alles raak gestrem, en daai kapperkruid wat verniet hierso staan, is eintlik sade wat hulle geëet het om eetlus aan te wikkel, en ek en jy weet hoe sukkel ou mense om goed te eet, om gesond te eet. So wat sê prediker vir ons, alles breek wanneer ek sterf. Hy beskryf dit dan ook hoe dat die draad breek en die goue kruik breek en die pit se wiel stikkend val en hoe alles terugkeer na stof en hoe alles te vergeefs is. Nou, ek wil graag so klein bietjie anders kyk na veroudering as wat prediker hier gedoen het. Hierdie verlies, as ek het so kan noem, die degenerasie van al ons sintuie en in ons liggaamse vermoë, is 'n groot waarheid. Maar dit is baie erger wanneer ek en jy negatief daaroor voel. Ek kan nie anders te as om 'n aanhaling gou vir jou te gee nie. Paul Kalaniti het gesê, even if I am dying, until I actually die, I am living. Even if I'm dying, until I actually die, I am living. En ek wil vir my, vir jou wat ouer word, want dit is 'n groot waarheid in elkeen van ons lewe, elkeen van ons wil ouer, wil ek vra hoe jy kyk na oud word. Dit maak 'n groot verskil in 'n mens se lewens. Nou net so op 'n ligte noot, wanneer weet ek en jy dat ons nou regtig oud is? Party mense sê, as alles pyn, maar jy is verskriklik bly daaroor, want dan weet jy dit werk, want as jy sonder pyn wakker word, is jy in die hemel. Of party mense sê, ek is nou regtig oud as ek my wiegstoel nie aan die gang kry nie, nie met die beste wil van die wêreld. Of daar so hier en daar 'n man of twee wat sê, man, ek is verskriklik lief vir T-bone steak en vir 'n lekker stuk sappige vleis, maar ek weet ek word oud as ek nou 'n lekker hap van die vleis vat en my tande bly agter. So dan is jy regtig oud. Ons voel egter baie keer nutteloos wanneer ons oud word. Jy is dalk geforseer om te trek. Jy is dalk geforseer om in een of ander aftreeoord of ouer te huis te gaan bly. Jy werk lankal nie meer nie, die familie is ver en verskriklik besig.
En dit laat hierdie nutteloosheid in jou opstaan. As ek 'n beeld kan gebruik, jy voel soos die ou goed in die motorhuis. En daai gevoel is eintlik verskriklik negatief. Jy kan ook baie skuldig voel. Jy het dalk keuses gemaak wat jou op 'n baie slegte pad gevat het. Jy het dalk jou vrou verloor deur 'n dom ding wat jy gedoen het, 'n egskeiding of selfs meer as een egskeiding beleef, of jy het jou werk verloor deur 'n dom besluit, of klomp foute wat jy gemaak het. En jy sit met hierdie skuldgevoelens en jy kan nie daarvan ontsla raak nie, en dit maak jou bitter, en dit maak jou negatief oor die lewe. En dan sien ek in sommige ou mense selfbejammering. 'n bietjie van 'n ander vorm van aandag soek. Want jy het die slegste moontlike omstandighede. Niemand op aarde het nog ooit so swaar soos jy gehad nie. Daai roete, as jy daai roete begin stap, is jy eintlik op 'n baie gevaarlike roete, want dit suig jou in, sodat jy naderhand vir niks meer in jou lewe kan sien nie, en as almal nie vir jou gunste doen nie, dan is die lewe onregverdig. En dan is daar vrees. Ons het nou in Prediker ook gelees, ou mense raak bang, bang vir die hoogtes, bang vir uitdagings, neem net nie meer kanse, neem net nie meer risiko's nie, sien nie kans vir niks nie, want hulle is bang. En ek kom in die lewens van ou mense wat selfs te bang is om uit hulle kamers te gaan, vir ingeval daar iets gebeur. Jong, en hulle die pandemie en COVID so misbruik om hierdie vrese te voed, want dis nou die eindtyd, nou, jy ken daai ding, en nou gaan die wêreld eindig, en alles is verkeerd, en ons het julle mos gesê, en dis die bose, en dis die laaste dag. En jy ontgin jouself eintlik klomp geleenthede, want weet julle wat ek raak sien? Ek is betrokke by ouetehuise, en ek kry die een tannie, wat regtig vriendelik is, aangenaam is, mense help, positief is, naby die Here lewe, en ek sien in die kamer net langs aan die ander tannie, wat in al hierdie negativiteit verval het. En daai tannie hou op lewe. En dan sit jy letterlik en wag vir die dood. En ek wil jou uit my hart uit vra, dat jy asseblief sal onthou wat Paul Kalanetti gesê het. Totdat ek dood is, lewe ek. En ek het die verantwoordelikheid eintlik om die lewe te benut. Kom ons kyk na die positiewe voorbeeld van Caleb. Joshua 14 vers 6 tot 12. Joshua 14 vers 6 tot 12 beskryf vir my die hoogtepunt van Caleb's lewe. Nou jy onthou, Caleb was deel van die 12 verspieders en hy het saam met Joshua teruggekom en na Moses gesê, ons kan die land vat want ons het die Here, en hy het 'n baie positiewe verslag gelewer en hy en Joshua was in die minderheidsgroep en die Here het dit sterk geëer. Maar nadat hulle in die beloofde land ingetrek het en klomp van die volke oorwin het, kom Caleb en Joshua 14 na Moses toe, na Joshua toe, excuse, en hy sê vir Joshua, toe Moses nog gelewe het, het die Here my beloof, ek kan hierdie deel van die beloofde land kry, en daai deel was die plek waar die Enakiete of die reuse gebly het. En in hierdie stukkie in Joshua 14 sê Caleb, ek is nou 85 jaar oud, maar ek is nog net so sterk soos altyd, en ek is sterk in die Here, en ek wil nou my erfdeel gaan inneem. Ek wil op 85 jaar met die hulp van die Here die reuse gaan pak gee.
En dis 'n ingesteldheid wat ek soms begeer, wat ek so wens wat ek kan oordra aan mense wat net sit, mense wat nie geleenthede gebruik nie. En ek verstaan dat baie seniors swaar kry, emosioneel, geestelik, finansieel, dat het voel asof die lewe teen jou gedraai het, maar dit is emosies, dit is emosies, en ek wil hê jy met die positiewe emosie by kalm raak sien, en in jou ouderdom die reëse aanvat. In Psalm 90 lees ons die groot verskil tussen God en mens. Psalm 90 beskryf God as onantastbaar, ewig in sy heerlikheid, onverganklik. En hy beskryf die mens met klomp swak beelde, met as stof, as gras, as 'n nagwaak, as 'n sig. En Psalm 90 wil eintlik sê, ons is verganklik, ons is broos. Nie ek of jy het die waarborg om te sê ons gaan môre en oormôre nog lewe nie. Maar juist daarom moet ek en jy besef, lewe is kosbaar. Is verskriklik kosbaar, is die grootste gawe wat God aan ons gee. En ons verhouding met God, sy liefde, sy genade, sy vergifnis, sy versorging, sy barmhartigheid, gee betekenis aan ons lewe. En ons het 'n verantwoordelikheid om voluit te lewe tot ons nie meer lewe nie. Dis so belangrik, so verskriklik belangrik. In Jesaja 46, laaste teks, vers 3 en 4, sê God, ek het jou gedra vandat jy gebore is, ek sal ook in jou ouderdom vir jou sorg. Ons het God in ons lewe. Ons het die krag van die Heilige Gees in ons lewe. Ek en jy kan voluit gaan. So kom ek sluit af met 'n paar gevolgtrekkings. Die eerste is ons lewenskragtigheid is afhanklik van die Here en nie van ouderdom nie. God kan ons seën met lewenskragtigheid dat ons soos Kaleb kan sê ek gaan die reëse vat al is ek 85. Tweede gevolgtrekking. Ons tree nooit af wat lewe aanbetref, wat ons verhouding met God aanbetref. Moenie dink jy het nou klaar gelewe, jy gaan nou sit om dood te gaan nie. Dis regtig, regtig 'n klap in God se gesig wat vir jou die lewe gee en wat elke dag nog vir jou geleenthede gee. Ons gawes, derde gevolgtrekking, ons gawes en ons talente hou nie op bestaan as ons 'n sekere ouderdom bereik nie. Wil jy nie saam met my daarna streef om jou gawes en jou talente uit te leef so lank as wat jy lewe nie? Ons het die verantwoordelikheid van 'n positiewe gesindheid. Want wanneer ek positief is, dan beïnvloed ek die persoon langs my ook positief. En dan kan ons mekaar help om regop te bly. So, my laaste gevolgtrekking. Ons kan ons grootste prestasies en ons beste oomblikke in ons hoë ouderdom belewe. Ondersoek jou ingesteldheid. Jou lens waardeur jy na ouderdom en oud word kyk. Sien hierdie negatiewe beskrywing van Prediker waar hy sê, alles degenereer gaan agteruit, maar weet ook dat God vir jou sorg. Jesaja 46, kyk na die voorbeeld van Kaleb, kyk na God wat die bron van lewe is, wat jou seën met lewe.
en gaan voluit totdat jy jou laaste asem uitblaas. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir elke dag wat u vir ons gee, dag vol geleenthede, 'n dag wat ons kan benut en gebruik, 'n dag van saam leef, saam wees met u, met mense rondom ons. Here, keer die aanvalle wat ons negatief maak. Help ons om nie elke siektekie en elke mislukking en elke foutjie en elke weerstand te beleef as 'n groot stuk onregverdigheid wat ons benadeel nie. Help ons om voluit vir u te lewe. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy deel was van hierdie reeks en dat jy by hierdie geleentheid ingeskakel het. Mag God jou seën.